High five! Hallo maat! Ach, dit is so lekker om weer vanochtend saam met julle te kuier. Ons is mos allemaal saam een geestelike gezin. Nou maat, vanochtend gaan ons weer een lekker speletjie speel. Ons gaan Monopoly speel, maar met een verskil. Kom ek verduidelik vir julle hoe dit werk. So, in jou activiteitspakkie gaan jy een Monopoly bordjie kry en dan is daar geldstukkies, daar is gee en hou kaartjies en daar is skuifstukkies. Nou ek het 'n hondjie gekies. Dan Loret, wat is jy? Ek het 'n skoen gevat vir Dapper Stapper. En jy Mia? Ek het 'n karretjie gevat. Right, so ons het elkeen ons skuifstukkie wat ons op die bord gaan speel. Nou, ek het sommer my les 1 en les 2 koeverte gevat wat nou leeg is, want ek kon nie 'n sakkie kry nie. En in my een koevert het ek al my note gegooi, my 1000 rande en 500 rande, en in my ander koevert het ek my gee en hou kaartjies gegooi. Nou, ons gaan sal so bietjie speel, ons elkeen trek 'n kaartjie, eerste van jou geldjies, en dan kyk jy hoeveel geld het jy gekry. Maar nou kom die triek, want nou gaan jy jou gee en hou koevertjie gebruik, en nou gaan jy 'n kaartjie trek, en daai kaartjie gaan sê, op jy hou die geld, of jy moet het gee vir die persoon aan jou rechterkant. Dis mos jou rechterhand, ne? Goed, en dan, op die einde, as al die kaartjies getrek is, dan kyk jy wie die meeste geld en daai ou wen. Oeh, dit klink daarom lekker. Right, kom ons begin. Ek dink, Tannie Lauret, trek jy vir ons 'n geldjie hier. Oeh, ek gaan baie geld trek. Wat het ek? 2000 rand? Lekker Monopoly. Maar kom ons luister gou-gou bietjie na wat se Bybelstorie ons vandag gaan kyk. Die storie van Mephiboset wat weer 'n koningskind word. Hy het alles verloor, meer as wat 'n mens in Monopoly kan verloor. Sy oupa is dood, sy pa is dood. Hy het sy huis en al sy besittings verloor. Hy woon nou in Makir se huis in Lodabar. Mephiboset was eers 'n klein prinsie. Hy was die kleinseun van koning Saul, die eerste koning van Israel. Sy pa se naam was Jonathan. Maar op 'n dag in 'n oorlog tussen die Israeliete en die Filistyne het sy oupa Saul en sy pa Jonathan albei gesterf. Die nuwe koning kon besluit om koning Saul se hele gesin dood te maak. Toe die nuus van koning Saul se dood bekend word, het die vrou wat vir klein Mephiboset opgepas het, hom opgetel en met hom gevlug. Sy was egter so haastig om weg te kom, dat sy hom laat val het. Die 5-jarige Mephiboset het seer gekry en was van daardie dag af krepel. Jare later het koning Dawid op 'n dag onthou dat hy lank gelede 'n belofte aan sy beste vriend Jonathan gemaak het. Dawid en Jonathan het vir mekaar beloof dat as die een doodgaan, die ander een vir sy familie sou sorg. Het daar nie miskien iemand uit Saul se familie oorgebly nie? Ek wil hom graag onder my sorg neem terwille van Jonathan, het koning Dawid gevra. Toe vertel Siba, 'n amptenaar wat vir koning Saul gewerk het vir koning Dawid van Mephiboset, Jonathan se krepelseun. Mephiboset was nou al 'n groot man met 'n seentjie van sy eie. Hulle het hom laat haal en na koning Dawid se paleis toe gebring.
Mephiboset het op sy knie voor koning David geval en gesê, "Ek is u onderdaan." Mephiboset het seker gedink dat koning David hom wou laat doodmaak, soos konings gereeld in daardie tyd gedoen het met lede van die vorige koningse familie. Hy was seker baie bang. Koning David het hom gerus gestel. "Moenie bekommerd wees nie, want ek het besluit om jou onder my sorg te neem ter wille van Jonathan, jou pa. Ek gaan al die grond van jou oupa Saul aan jou teruggee, en boonop sal jy van nou af by my aan huis eet." Mephiboset kon nie glo wat hy hoor nie. Hy het nie verdien dat die koning aan hom goed doen nie. "Wat is ek toch dat jy aandag gee aan 'n dooie hand soos ek?" het hy vir koning David gevra. Maar van daardie dag af was hy nie meer soos 'n dooie hond wie sy lewe eintlik verby was nie. Hy was weer een seun in 'n koningse paleis met al die voorregte waarvan 'n prins kan droom. Om 'n kind in God se huisgesin te wees is 'n wonderlike voorreg. Dit bring vreugdes wat slegs die wat deel is van die gesin kan geniet. Kom ons kyk na van die voorregte wat God vir ons gee. Maats, een van hierdie voorregte is dat ek en jy God Vader mag noem. En ons lees daarvan in 2 Korintiërs wat sê dat wanneer ek en jy vir God aanneem, dan is hy vir ons soos 'n vader en hy sê dat ek en jy is dan seuns en dogters van hom. Hoe awesome is dit? Dit laat my dink aan 'n storiekie van 'n dogtertjie. Haar naam was Janine. En sy hoor, almal noem haar mama en papa op hulle name. En toe besluit sy, maar dan gaan sy hulle ook op hulle name noem. So sy noem hulle, oral waar hulle is, noem sy hulle op hulle eie name, soos Jaco en Loriet. En toe op 'n dag, toe roep die papa vir haar, en hy tel haar so op sy skoot, en hy sê vir haar, "Janine, my kind, weet jy wat? Daar is so baie mense wat my op my naam mag noem en kan noem, want almal wat my ken noem vir my Jaco." Hy sê, "Maar daar is net een persoon wat vir my mag papa sê, en dit is jy, want jy is mos my eie dogtertjie." En toe besef sy wat 'n voorreg dit is om haar papa eerder papa te noem as om op sy naam te noem. Nou, daar is ook kinders wat aangenome ouers het. En dit is wanneer hulle eie ouers nie na hulle kan omsien nie, en dit kan oor baie redes wees. Maar wanneer ons 'n aanneem ouer het, dan mag daai kind kies of hy vir die ma en pa, mama en papa wil sê. En God sê dat ek en jy is ook soos daai aangenome kinders. Want Jesus is God se eie seun. So wanneer ek kies om God aan te neem as my eie vader, dan is ek mos ook 'n kind van God. En dan sê die Bybel vir ons in Galasiërs, dat omdat ons kinders van God is, het God die gees van sy seun in ons harte gestuur. En nou mag ons God Abba noem. En Abba beteken vader. Is dit nie wonderlik as ek en jy kan weet dat ons is deel van God se huisgesin? En Jesus leer sy disippels so. Hy sê vir sy disippels dat wanneer ons begin bid, dan sê ons, "Ons Vader," want ons is deel van die huisgesin. Maats, nog 'n voorreg wat God vir ons gegee het, is dat hy vir sy kinders sorg. Jesus het gesê dat ons vir God kan vra, "Gee ons vandag ons daaglikse brood." Dit beteken dat ons vir God vir enigiets kan vra. Het jy al ooit vir mamma gevra vir 'n broodjie wanneer jy honger was? En dan roep mamma jou om die broodjie te kom eet, en dan gee sy vir jou 'n lekker broodjie met sjokoladesmeer. Ja, natuurlik. Nou, het jy al ooit vir mamma gevra om vir jou 'n broodjie te gee? Dan roep sy jou om te kom eet, en dan gee sy vir jou 'n bordjie met 'n klippie op. Nog nooit nie. Liefdevolle ouers sal vir hulle kinders enigiets gee wat hulle nodig het. Dit is ook hoe Jesus dit vir sy disippels verduidelik het. In Matteus 7 vers 9 het hy vir hulle gesê, "Watter mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy vir brood vra? Of 'n slang as hy vir vis vra? As julle wat sleg is,
kinders dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. In Matteus 6 vers 25 tot 30 sê Jesus vir ons, daarom sê ek vir julle, julle moet nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek. Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir julle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, as God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy nie dan vir sy kinders sorg nie? Dit is so wonderlik om te weet dat jy deel is van God se gesin en dat jy 'n Vader het wat vir sy kinders omgee en wat vir jou alles sal gee wat jy nodig het. Maat, ons het nou gehoor dat God sorg vir sy kinders. Ons het ook gehoor van die voorreg dat ons God Abba of Vader kan noem, maar nog een voorreg van God se kinders is dat hy ons nooit ooit alleen laat nie. Maat, hy verseker ons dat ons nie alleen agterbly nie. Maat, onthou julle verlede week wat ek julle vertel het van die Heilige Gees wat ons by ons kom bly? Wanneer ons wedergebore word vir die tweede keer, die eerste keer word ons mos uit ons mama uitgebore. Maar net so, wanneer ons weergebore word en Jesus aanneem, dan kom die Heilige Gees en hy kom woon in ons en hy is dan soos ons geestelike asem. So die Heilige Gees is ons asem, wanneer ons inasem en ons het reeds ons harte vir Jesus gegee en ons is kind van God, dan weet ons, dit is die Heilige Gees wat saam met ons is, dis hy wat ons lei en dis God wat vir ons sorg. Nie net alleen sorg God vir ons nie. Nie net alleen kan ons vir hom sê Abba of Vader nie, maar hy sê ook in sy woord dat hy ons nooit alleen sal laat nie. In Hebreërs 13 vers 5 staan, God self het gesê, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Maats, kom ons bid en dan sê ons vir God dankie. Dankie Abba Vader, dat ons vir u kan Vader noem, dat u ons hemelse Papa is. Dankie dat ons weet dat u 'n Papa is, wat vir sy kinders, wat ons is, sorg. Dankie ook dat u die Heilige Gees vir ons gestuur het en dat ons nooit hoef bang te wees of alleen te wees nie, want u is met ons. Dankie dat u ons lei en dat u ons lief het en dat ons deel van die huisgesin kan wees. Amen. Kyk vir jy maats, ons het hierdie week sommer 2 verse wat ons moet onthou. En Tannie Mariozel het ons mooi vir julle geleer, dat die rede hoekom ons verse probeer onthou, is so dat ons dit in ons harte kan bære. En dan herinner ons onsself daaraan, en dan weet ons wanneer om wat te sê. So as iemand vir jou vra, hoe weet jy dat jy is deel van God se huisgesin, dan kan jy sê, 2 Korintiërs 6 vers 17b tot 18 sê vir my, dan sal ek julle aanneem, en ek sal vir julle 'n Vader wees, en julle sal my seuns en dogters wees. Dis mos woord, en wie kan stry met die Bybel? Ons tweede teksvers is in Galasiërs 4 vers 6, en omdat ons sy kinders is, het God die gees van sy seun in ons harte gestuur, en in ons roep hy uit, Abba, en dit beteken Vader. Maats, ons wil so graag sien hoe julle hierdie verse onthou. Sal julle asseblief vir ons video's aanstuur waar julle hierdie verse vir ons opsê? Ons wil sien hoe doen julle. Mag julle lekker leer, mag julle hard oefen en ons kan nie wag om julle weer te sien nie. Maats, ons het die vorige 2 lessies die Onse Vader geleer. Dit is 'n gebed wat die Here vir ons gegee. So kom ons gaan deur die vorige 2 stukkies wat ons geleer het. Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat die wil ook op aarde geskied, net soos in die hemel. Nou vandag se stukkie is, gee ons vandag ons daaglikse brood.
Ons is so bevoorreg om 'n God te hê wat so lief is vir ons. Omdat God so 'n liefdevolle Vader is, sorg hy vir sy kinders. Ons moet vir God vra vir enigiets wat ons nodig het. Jesus noem hierdie goed ons daaglikse brood. Maar jy kan nou dink, mamma en pappa gaan dan winkel toe en koop al die kos wat ons moet eet. Dit mag dalk so wees, maar as dit nie vir Jesus was nie, was daar nie reën nie, so die velde sou nie water gekry het nie, die beeste sou nie kon eet nie, en dan sou ons nie melk gehad het nie. Of God gee vir ons sonskyn sodat die koring kan groei. En as daar nie koring is nie, dan het ons nie brood nie. En God gee vir mamma en vir pappa al die krag om elke dag op te staan en te gaan werk, sodat hulle geldjies kan kry om winkel toe te gaan. Ons is so bevoorreg om 'n hemelse Vader te hê wat vir ons sorg en wat vir ons omgee. Vandag se aktiwiteitspakkie het weer lekker baie goed in. Soos julle kan sien, het ons Bybel teksverse wat ons vir die week gaan leer. Ons onthou verse mos van 2 Korintiërs as ook van Galasiërs 4. Ons het ons inkleerprentjie wat vir ons onthou hoe bevoorregd ons is. Ons het selfs 'n blokraai wat ons kan invul. Ons het ons Monopoly bord waarop ons lekker kan speel. En dan is daar ook ons resepie wat ons net nou gaan kyk hoe om dit te maak, wat ons by die huis kan probeer. En maat, moenie vergeet om jou prentjie te plak nie. So hierdie week gaan ons broodjie prentjie uit die sakkie uithaal wat ons mos die eerste week gekry het, en dan plak ons broodjie daar wat vir ons sê dat God gee vandag ons daaglikse brood vir ons. En dan het ons ook 'n kroon. Elkeen van ons, so ek wil hê jy moet jou kroon versier. Daar is 'n paar stickers in jou pakkie en dalk het jy nog ander stickers by die huis ook. Gebruik sommer 'n koutjie en maak jou kroon mooi. Dan knip jy jou onderste 2 laagies uit, plak dit aan jou boonste kroonlaagie en dan kan jy dit om jou kop sit. En vasmaak, laat mama jou sommer help met bietjie sellotape of prit. En hoekom dra ons 'n kroon, maat? Want ons is mos koningskinders. Ons is deel van God se huisgesin. Ons pappa is die koning van die heelal wat vir my en jou prins en prinses maak. Maat, julle moet 'n lekker week hê en onthou, ons mis julle en kan nie wag om julle in lewende lywe te sien nie. Maar nou gaan ek eers my kroon mooi maak. Mooi bly. Kai for Jay Mats, ons maak vandag pizza. En ek is seker van daar's niemand wat nie van pizza hou nie. Nou vandag gaan ek vir julle 3 opsies gee. Nou, dis baie maklik. Pizza is mos 'n lekker ding, jy kan lekker speel daarmee. So my eerste opsie is 'n broodpizzatjie. So wat jy doen is jy vat jou snytjies brood, jy sit dit op 'n bakplaat en jy sit enigiets op, soos byvoorbeeld ham en kaas. Bacon en kaas is natuurlik my gunsteling. En as jy alles opgesit het op jou broodjie, dan druk jy hom vir so 15 of 20 minute in die oond en voilà, 'n heerlike pizza broodjie. Die tweede opsie wat ek vandag vir julle gaan gee, is net so maklik. As jy hou van 'n lekker dun korsie, dan vat jy 'n wrap. Daai lekker wraps wat ons gewoonlik maak, kan jy net so gebruik en elke persoon het dan sy eie pizza op sy bord. Perfek. So wat jy doen is, jy vat die wrap, jy sit hom oop vir so 8 tot 10 minute vinnig in die oond nog voor jy enigiets opsit, dat die korsie lekker crispy raak. Dan haal jy die wrap uit die oond uit. Pas op dan, dis warm. En dan sit jy enigiets op. Waarvan hou julle? Ek hou, ek het klaar gesê, bacon en kaas. Dis my gunsteling.
En natuurlijk, piesangbui maak het net so extra lekker. Oké, so daai is ons tweede optie. Als jij alles opgezet hebt, waarvan jij hou, misschien hou jij net van kaas, dan druk je die pizza wrap weer in die oond, weer vir so 8 tot 10 minuten. En dan heb jy 'n perfekte ronde pizza met een dun kors. Maar vandag maak ons een pizza van die begin af met net 2 bestanddele. Dit is so makkelijk. Enige ene kan dit doen. So wat jy doen is, jy vat 2 koppies bruismeel, selfrysie. Jy het 'n klaar koppie ingesit, jy gooi dit in jou bak, dan vat jy nog 'n koppie, 1, 2. En dan vat jy 'n koppie yoghurt. Tannie Mariozel was so gaaf, sy het sommer klaar vir my afgemeet. So, hier is 'n koppie yoghurt, jy gooi dit by, en daar is jou hele resepie. As jy wil, net as jy regtig, egtig wil, dan kan jy 'n knippie sout bygooi. 'N knippie is net soveel. En dan meng jy alles by mekaar. En dit is jou pizza deeg. So makkelijk soos dit. So wat ons doen, is jy meng dit tot het 'n lekker deegie vorm. En wanneer die deegie klaar gevorm is, dan moet hy so 30 minute in die yskas wees. Net dat hy lekker staan. En dan gaan jy jou deegie uitrol, soos wat jy hom graag wil hê. Misschien is jy kreatief, dan rol jy 'n hartjie uit. Maar as jy nou nie so kreatief is nie, dan kan jy sommer 'n vierkantige ene ook maak. Dit sal net so goed werk. En as jy hom klaar uitgerol het, dan kan jy mos nou enigiets op dit sit. Nou, ons het vandag besluit, ons gaan 'n lekker enetjie maak, 'n soet pizza. Ons is mos soet kindertjies. So, ons het besluit Nutella gaan wen. So jy smeer daai pizza deegie vol Nutella. En dan kyk gou, ek gaan sommer hierdie ene gebruik. En as ek hom klaar gebruik het, dan kan jy marshmallows opsit of astros. Moet nou nie alles eet voor die tyd, jy sit op die pizza. En dan gaan jy nou sien hoe lekker gaan daai pizza wees. Dan sit jy hom so tussen 10 en 12 minute in die oond, en as hy uitkom, dan kyk wat kry julle. Kyk vir jy mots, kyk hoe lekker lyk hierdie pizza. Lyk dit nie awesome nie? Al die marshmallows, die astros, die chocolate. Oh, ek kan nie wag om 'n hap te vat nie. Dit is so lekker. Ek het nou 'n briljante plan. Ek dink julle moet vir ons kreatiewe pizzas maak met gesiggies, miskien woordjies wat sê K4J. Julle kan self besluit. Miskien wil julle 'n diertjie maak of ag, ek kan nou nie dink nie. Julle is mos die kreatiewe kinders. Maak vir ons interessante pizzas en neem foto's en dan stuur julle dit vir Tannie Mariozel dat ons 'n bietjie kan sien hoe kreatief kan julle pizzas maak. Julle moet lekker bak en brou hoor. Ek gaan nou verder my pizza eet. Pot, dis weer kompetisietyd. En vandag se vraag kom uit ons Bybelstorie. Die storie van Mephiboset. So om 'n kans te staan om die Wimpy voucher te wen, moet jy vir my laat weet, wie was Mephiboset se pappa? Wat was Mephiboset se pappa se naam? Maat, julle moet lekker week hê. Ons mis julle en hoop om julle sommer gou weer te sien. Bye.